What a magic God you are with. There's no one like you. Halleluja. Ek kan saam met my die woord oopmaak by die 5de boek van die Nuwe Testament en die 4de hoofstuk. Ek wil net daar 1 of 2 verse saam lees, die 5de boek van die Nuwe Testament. En ek wil net daar 'n paar verse saam lees, die 4de hoofstuk. Die 13de vers lees soos volg. En toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien en verstaan dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was hulle verwonder en hulle as metgeselle van Jesus herken. Vers 19. En toe antwoord Petrus, die ongeletterde, en Johannes, en sê vir hulle, of dit reg is voor God om julle meer gehoorsaam te wees as God, moet julle self besluit. Jy moet self besluit. Want vir ons is dit onmoontlik om nie te spreek oor wat ons gesien en gehoor het nie. En nadat hulle nog dreigemente bygevoeg het, aangesien hulle geen rede kon vind om hulle te straf nie. Die 29ste vers sê die volgende. En nou, Here, let op hulle dreigemente en gee aan die diensknegte om met alle vrymoedigheid die woord te spreek. Ek sê Pinkster het die vermoë en die krag om mense se lewens so te verander, dat die mense, dat jou buurman, jou buurvrou, jou huismense, jou kerkmense, jou pastor, jou nie sal ken nie. Ek sê daar is 'n vermoë in Pinkster. En u mag en kan nie weer dieselfde wees na 10 volle dae onder die krag van die Heilige Gees wees en ons sing en praat en doen en lewe nog dieselfde nie. Ek sê Lammansbaai, julle kan nie dieselfde wees as julle verdien. Ek sê, dis
Mense wees nie. Wanneer jy 'n punt in hy kom, dan kan jy weer die ou mens wees nie. Want mense het die vermoë om van jou 'n nuwe mens. Die Bybel sê, hulle was eenvoudige mense, maar hulle kom staan in die krag. Dis onmoontlik. Dis onmoontlik dat ons dieselfde mense kan wees. Die Bybel sê, Jesus loop langs die see van Galilea. En die Bybel sê, hy sien manne besig om hulle nette heel te maak. En dit was Jesus. Sê die Bybel. Hoe sê hy vir hulle? Volg my. Eenvoudige mens. Die Bybel gaan so ver. Hy sê ongeletterde mens. En Jesus van Nazareth roep daai eenvoudige manne om hom te volg. En daai eenvoudige vissermanne word 'n krag in die hande van God. Hulle keer na die hele landstreek om. En ek het gesin gewonder, beyond the verses. Ons lees net van Simon, Andreas, en Zacchaeus, Jacobus en al die mense. Wat het eintlik met die mense gebeur? Wat het eintlik? Die Bybel sê die eerste ou was Johannes. Nou Johannes, sê die Bybel, het Jesus begin volg. En ek het net bietjie gekyk, Johannes was daar op die berg van verheerliking. Hy het gesien hoe dat Jesus verander. Hy het gesien hoe Jesus sy klere verword. Hy het gesien en aanskou hoe dat Jesus sy gesig soos die son word. Hy het al hierdie kragtige dinge gesien. Maar die Bybel sê, hulle was almal kragteloos. Maar die Bybel sê, na Pinkster, sê die woord, toe hulle gevul word, toe word die woord vertrek, so verander, dat die Bybel sê, dat die mense en die keisers en alle belangrike manne so bang geword het vir hierdie eenvoudige mens. God soek net oorgegeede lewens wat hy kragtig kan gebruik. En die Bybel sê, Johannes begin preek, en Johannes begin evangeliseer, en Johannes na Pinkster uitstap. By die hier sê die woord van God, en Johannes het begin groot dinge doen. Want Johannes was so besig, sê die woord van die Here, dat Nero besluit het, want die godsdienst het hom begin bedreig, sy afgode, en hy vind 'n plan, kry vir Johannes, vat vir Johannes, en hulle wil voor vir Johannes, in kokende, borrelende olie, om hom dood te maak. Maar die Bybel sê, toe hulle vir Johannes
of hulle sê, beyond the scriptures, Profet Johannes in die olie insit. Toe lyk het op Johannes, 'n lekker koensort, 'n bad gevat het op 'n warme dag. So beskerm God vir Johannes. Maar daar is die eindelijk! Hij is die eindelijk! Wat was die hele, die dieper professie, die dieper zaak, dat God Johannes beskermen? Want Openbaring was nog niet geschreven. En die Bijbel sê, hulle vat, toe Johannes uitkom, dat was so geweldig, dat selfs die soldaten rondom die vuur so uit hulle vel geskrik was, dat die keiser so woedend geraak het, dat die keiser vir Johannes verban het na die eiland Patmos. En op die eiland Patmos, die hoofrede, hoekom hulle vir Johannes wegsien, was eenvoudig, dat Johannes daar op Patmos moet sterwe van honger en van siekte. En op Patmos was al die gevaarlikste misdadigers gestuur. There's no way dat ek kan vlug. En dan moet jy luister wat gebeur toe. En op die eiland Patmos sê die broer, hy begin te Openbaring, hy sê op die dag van die Here. Toe Johannes was sit, maar God die hemel oop, Johannes sien die engele wat op en af beweeg, hy sien die seels wat gebreek word, Johannes sien die laaste dag, die kop en lou Christene wat in hierdie eeuw in Openbaring hoofstuk 3 van vers 20, die lukewarm children, die lukewarm kinders van die Here, die lukewarm mense, hoe hulle die Here dien. Een oomblik is hulle daar, next oomblik is hulle hier. Een oomblik tuig hulle, maar sit hulle. Johannes sien. Maar die Bijbel sê, en toe Johannes van die eiland Patmos afkom, toe is hy so 94 jaar oud. Hy kan nie meer wegloop nie, hulle moet hom lei. Maar die Bijbel sê in Johannes, hoor wat sê die woord van God, sê die Bijbel, skryf Johannes oor Openbaring. Jy gaan miskien vandag deur soveel dinge, soveel probleme, soveel dinge wat jy druk, hou aan, self die Here. Dien hom met getrouheid, maar sonder die krag kan ons hom nie doen nie. Maar die Bijbel sê, daar was nog 'n apostel, die Bijbel vra van Jakobus, die gelowige. En weet jy, Jakobus sê hulle, Herodes het gesien na Pinkster, hoe dat die kinders van die Here in die kerk was mos gestig, en hoe dat die kerk groei. Daar was geestelike groei, mense het tot bekering gekom, mense het die Here aangeneem, mense het hulle sondige weë gelos, mense rug gedraai op die weë van die sonde in die wêreld, en het 'n gesig na God toe gedraai, en dit het so geweldig gegaan, dat Herodes bedreig begin voel. Maar weet jy wat was Jakobus? Die Bijbel sê elke keer as Jakobus met iemand geontmoet het hy hom na Jesus toe verwys. Jakobus was 'n brugbouer. Jakobus het mense na Jesus verwys. En daai is die doel van Pinkster. Dit is waar ons moet kom, om sielekinders te wees. Dis waar ons moet kom, om die blinde boodskap uit te dra. Dis waar ons moet kom, om te begin werk onder die krag van God, en onder die leiding van die Heilige Gees, om mense na Jesus te bring. So dit was sommer maar net so nie, en Pinkster is ook nie sommer maar net so nie. Hoor wat praat van Andreas. Hoor wat sê die woord van Andreas. Toe Andreas kom, hy sê vir sy broers, luister,
Ek het hom ontmoet van wie Moses en die profete gepraat het. Kom! En die Bybel sê, hy het vir Jakobus na Jesus gelei. Broers en susters en vriende, ons is so besig in die kerk van God met baie dinge. Ons is so behept met baie dinge. Behalwe dat ons moet doen wat God wil hê ons moet doen. Wat is die purpose? Wat is die doel? Hoekom is ons hier? Die Bybel sê toe hulle roep te sê, hulle stuur vir hulle sê, gaan heen. Maak disippels van alle nasies. Bring hulle in. Die Bybel sê op Pinksterdag, hoe stel Petrus te hou hy 'n opendiens en Petrus verkondig die verbondenhede van die woord van God. Ek het vir myself gesê, ek het my eie mind opgemaak. Ek het besigheid bedoel met die God wat ons serve. Hoor wat sê die woord? Die gunsteling ouetjie wat ons almal van nou, Petrus. Die Bybel sê, en Petrus het opgestaan en hy het die skare toegespreek. Die Bybel sê, hy het uitgekom met die disippels en die 120. En die Bybel sê, hy het begin preek. Dieselfde man, dieselfde Petrus, wat Jesus 3 keer verloon het. En Jesus kom met Johannes na Petrus. Hy sê vir Petrus, Petrus, het jy my waarlik lief? Petrus sê, Here, ek weet, ek het u lief, laat my lammes wei. Die Bybel gaan nog verder, hy kom vir die tweede keer, hy sê, Petrus, het jy my waarlik lief? Laat my skape wei. En die derde keer, sê dit woord, en hy so bedroef geword. Wat is die dieper betekenis van al 3 kere Petrus, wat jy my verloon het, moet jy nou antwoord. En hy sê, Here, u weet. Hy het so gehuil, bitterlik. Die Bybel sê, toe die handkraai, het hy bitterlik geween. By beide van die geleenthede het hy geween. Kom ek sê vir u vanoggend, vanmiddag, dit maak nie saak hoeveel keer u gefaal het nie. Dit maak nie saak hoeveel keer u soos ons het sê hier in Saldanha, hoe u geflop het nie. Jesus, as jy met bitterlik kom, met berou in jou siel, met berou in jou hart, en jy sê, Here, van die leefskade, ek het verkeerd gedoen, ek bely, en jy maak reg, dan vergewe God. Het maak nie saak hoe groot jou sonde is nie. As jy bitterlik ween oor jou verkeerde daad, ek moet Jesus en jy vergewe jou. Maar die Bybel sê, en Petrus was gevangen geneem. En die Bybel sê, toe Petrus in die tronk is, weet jy mos nou die geskiedenis. Maar daar is 'n volgende geval. Die Bybel sê Petrus loop in die straat af om weg te kom uit Jerusalem. En terwyl Petrus so loop in die straat, sien hy in diezelfde dag 'n visie van Jesus, toe hy uitgaan met Jesus in Jerusalem. En Petrus staan en hy vra vir Jesus, waartoe gaan u nou? Jesus sê, Petrus, ek gaan weer terug Jerusalem toe om gekruisig te word. En dit raak Petrus. En Petrus draai net daarom. En hy gaan Jerusalem toe. En toe Petrus Jerusalem toe gaan, toe word hy weer gevat. En Petrus se straf is om gekruisig te word. En toe vir Petrus neem na die kruis, toe het Petrus net een versoek omgeneem. En die versoek van Petrus was, moenie vir my hang of kruisig soos my meester. Draai my om.
my hande is waar my voete is. En my voete waar my hande is. Hier kom die diepte. En terwyl Petrus hang op die kruis, loop Petrus se bloed na sy brein toe. En terwyl hy so hang, begin hy die rooi kole sien. Dis 'n sterker dood as om gekruisig te word. En Petrus sien nou die lewe op sy deur. Hy sien nou die lewe soos Jesus die lewe sien. Petrus het met sy eie krag op die waters geloop het. Toe sink Petrus. Petrus wil met sy eie vermoë en soos hy sê, dat Jesus beskerm en hy gebruik 'n swaard. En Petrus sien die lewe soos Jesus het sien. Wat vir jou lyk Petrus as 'n mislukking, vir my is dit 'n oorwinning. Petrus vir jou, dat het nou lyk op alles konings. Petrus vir jou, dat op jou eie krag en op jou eie sterkte en wie jy is, van voortgaan. Nee, Petrus, ek gaan nie deur krag en geweld nie, maar ek gaan deur my gees. Ek weet hoe u die wêreld sien vandag, soos hy sit. Laat hy ding wat vir u lyk, niks kan gebeur nie, niks kan regkom nie. Alles is vir u deur mekaar begin te sien uit die oog soos God dit sien. Hy sê, toe Petrus daar aan die kruis, hy het niemand verwyd nie, maar die vrede van God was in sy hart. Ek wil nog 2 ouens noem, en dan gaan ek sit op my plek. Broers en susters, dit gaat nie altyd net oor die ceremony, behind the verses, dat ons verstaan waaroor en hoe ons God dien. Jy sien, ons wil heel dag spraak, ons wil nie alles goed gaan, alles moet reg gaan, alles moet loop soos ons het wil hê, dit moet loop. Nee, God het ons daarvoor geroep. Wauw, wat sê hy? In Mattheus, hoofstuk 10, hy sê, stel julle in, soos skape onder die wolwe. Julle is voor koning gebring word, sê die woord van God, om die Here te dien. Dat is so eenvoudig, soos mense. Ek sê om die Here te dien, ons word gedien, ek het so seer gekry, dit wat hulle my so sleg mishandel, hy sê, om die Here te dien. As jy so eenvoudig, soos jy dink. En hierdie wêreld sal julle vervolg word en verdrukking sal julle ly, sê die woord van die Here. Sê die woord van die Here. Maar daar is goed 3 manne wat ek so saam wil vat, want die woord het amen sê. Daar is 3 manne wat ek saam wil vat, want hulle al 3 het 'n verskillende rol in ons lewens om te speel. Dat is 3 manne wat ek wil saamvat hier. En dan gaan ek sluit. As Matteus, as Simon en dis Judas. Nie Judas Iscariot. Daar was 'n ander Judas. Daai Judas het meer op die agtergrond gewees. Hy het die kool lig gesoek, soos die ander disippels. Daar word nie 3 keer van hom gepraat in die woord, maar hy was kragtig in die Here. Weet jy, ons so baie keer so die kool lig, was hy nie van my dankie sê, hoe, dat is ek sommer ontevrede. Sy het nie van my erkenning gee nie, hoe dan, nee, gaan nie weer nie, want hy het nie van my dankie gesê nie, hy het my erkenning gegee nie. Die pastor moet gedurig by, dat was die Judas, hy was in die agtergrond. Hy was die Judas, onder die disciples was, maar hy was powerful. Hy was die Judas, hulle vat die by notisie van hom, hulle noem hom die
aan in die skade. Hulle noem hom Judas, die disipel in die skade. En dis Judas en Matteus. Nou jy sien, hulle al drie het verskillende role in ons lewens om te speel. Matteus, die uitgeworpene, want hy was vir die government geweer. Hy het vir die Romeine geweer. En vir sy eie mense was hy 'n verraaier. Hy het niks van hom gehou. Hy was 'n tollenaar. Ons wil nie met jou saam sit nie. Hy een staan. Die Bybel sê vir Jesus daar by kom sit hy daar, hoe sê Jesus, leef hy? Jesus sê sommer sy naam en hy was sommer die stigma. Hy sommer afhaal. Hy sê leef hy kom en hy sê sommer na Matteus. En hy sê die Bybel sê hy het sommer alles gelos. Los sommer die geldsakke daar alles en hy stap agter Jesus aan. Die Bybel sê daar was 'n ander Judas. Hy was 'n seun van Jakobus, want as twee Jakobus is, van die ander Jakobus, die wat in die skade weer geloop het. En dan praat die Bybel vir ons van Simon. Hy was 'n Jude, daai ouens wat die Jode wat so opstandig van die Romeinse regering omverweer. En nou sit hulle langs die tafel. Moenie mooi luister julle eie mens. Hulle sit langs die tafel. Vyande sit oor mekaar om die tafel. Hulle sit by die breking van die brood om die tafel. Hulle sit om die tafel. Jesus, ben ek sy kleed uit, my bak, my wasseloof. Hy sê vir die gesindheid, moet denk julle wees, soos het in my is. 3 lopende siene. Hulle sit langs die tafel. En dan sê die Bybel toe, hulle sit langs die tafel. En Jesus sê vir hulle, julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief hê. As 'n 3 manne langs die tafel. As 'n 3 manne langs die tafel. En hulle kyk mekaar so. Simon! Jy lyk nie van Matteus nie! Matteus! Die Bybel sê, dat hulle so sit langs die tafel. Praat Jesus met hulle. Jesus! Begin te bid! Aan eenheid. Die Bybel sê, hulle in kragtig en mekaar. Die Bybel sê, hulle allemaal in gesin word. Die Bybel sê, toe Simon van Matteus kan goed, lekker sit, lekker gesels. Toe hierdie mens uitgebreek word, sê die Bybel, hulle het saamgebid. En toe hulle mekaar vat op die knieën, toe staan hulle op. En die gees van die Here, van die Heerskare, kom van elkeen van hulle. Dan kom tonge teen die muur, teen die dak, die van raak. Die Bybel sê, dit gebeur. We are too much divided people. Ons is te veel verdeel oor nonsens. Ons is te veel verdeel oor goed wat niks by jou lewe byvoeg. Ons sit langs die tafel. Dis toe die Gees. Die Bybel sê, hulle het saamgebid, hulle het alles gedoen, maar as een woord wat die Bybel sê, toe hulle eens gesin begin word, het die krag
voluit, openlijk kon neersak. Die Bijbel sê, toe daai neersak. Ek sê in hierdie atmosfeer vanaand, ek gee nie om wat te skeer en hoe groot dit is ons eie visie. I believe with my whole heart, die Here kan ons almal saam. Ons sal vasmaak. Ek sê, man Olaf, eenheid. Ek sê, Lappers Baai, eenheid. Ek sê, Atlantis, twee kerke, eenheid. Namens Baai, eenheid. Mien, eenheid. Ek sê, eenheid. As die wachtwoord. Lees ook te veel. Kabium is eenheid. Stewart Box eenheid. Trusted Box eenheid. Worship teams, Father walk and worship eenheid. Eenheid. We fight too much. Kan ek dit gewoon doen hoe ek het doen? Kan ek gewoon doen soos ek het doen? Ons veeg en praat en stry oor nonsens. Die Bijbel sê, en die Gees het op die twee gekom, en toe stap hulle uit. En weet jy, met my geskiedenis gaan lees van die mense, wat die daar gebeur, weet jy, elke discipel as in 'n streek ingegaan, om die evangelie te verkondig. Weet jy, tot in Turkye het hulle gegaan, tot in India het die disciples gegaan. Met hierdie blye boodskap van Jesus. Ons hoef nie altyd rond te hardloop. Ons hoef nie altyd rond te spring nie. Ons hoef nie altyd net gepreek te word nie. Maar follow the scriptures. Follow the scriptures. Ek het nou 3 saamgevat. Ek gaan nou amen sê. Kan ek nog net een oukie noem wat baie belangrik is? Kan ek een oukie noem? Walida. Ek weet een oukie sy naam nog. Kan ek hom noem? Halleluja. As 2 mense wat ons allemaal ken in die kerk. Die ene is Petrus, ons allemaal praat van Petrus. En die volgende oukie wat ons ken, is Judas. Die manne kan ons keer ons. Ek het gesê, daar was 2 Judas. Judas Iscariot. Hy het vir 3 jaar, hoofleraar, saam met Jesus geloop. Hy het vir 3 jaar, het hy gesien wat Jesus gedoen het. Hy het gesien dat Jesus die kindjie van Jairus optel. Judas Iscariot, William Maya, het gesien hoe dat Jesus van Nazareth die brood vermeerder. En alles gesien. Judas Iscariot het gesien hoe dat Jesus in Jericho ingestap het. Daar sit 'n man langs die pad. Hulle sê gaan weg. Hou stil. Moenie raas nie. Hy het gesien dat Jesus die man se oë aanraak. Judas Iscariot. Die Bijbel sê, die aan langs die tafel. Judas sê, Judas weet wat is van sy gedachte. Judas, Jesus breek die brood. Dit is my lichaam. Die bloed van Jesus. Maar hy, wat sy hand, en skilskotte steek, wat ek nou doe. Jesus gee vir Judas die geleentheid en die kans om reg te maak.
mind change waarmee jy besig is. Judas! Luister! Judas! Jy kan nog omdraai. Judas! Hoor wat Jesus sê. Wat jy doen! Doen het hastig. Doen het gauw. Doen het vinnig. Judas! Ek gee jou die geleentheid. Turn around. My value. Judas. Hastig. Jesus sê, hastig. Hy gaan uit klaar georganiseer maar nou kom. En Judas verkoop Jesus. Wat is vir jou so waardevol dat jy nie vir Jesus moet dien nie? Wat is vir jou so waardevol dat jy liever stap? Hoe wat sê die Bybel? Hy het in die donkerte uitgestap. Die tweede wat ek gou moet vandag kyk. Petrus het vir Jesus verloon. En die Bybel sê hy het bitterlik geween. En omgedraai en reggemaak. Judas aan die ander kant stap. Hy gaan gooi die geld. Hy stap uit. Hy gaan hang hom op. Hier is die feit van die saak. As Judas nie 3 dae langer gewag het. Nee. Die verstaan nie wat ek sê nie. As Judas 3 dae langer gewag het, as Jesus opgestaan het, skyn aan hulle, is hy weer, en hy begin te groei, as Judas 3 dae net gewag het, maar Judas stap uit, groei op, en hang op. Dan sê die mense, dat kan 2 dinge gebeur het. Die een ding, hy kan hom gaan hang het, en die tak, waar hy opgehang het gebreek. Die ander een sê hulle, Judas, kon hom opgehang het, oor 'n klif, oor 'n rots, oor 'n afgrond. Die Bybel sê, sy het ingewande, uitgevra. Ryk jong man! Lazarus! Maak sy kies! En die ryk man was... Stap en gaan aan met sy lewe. Ek wil afsluit. Moenie dat jou berou te laat kom nie. Moenie dat jou berou te laat kom nie. God is hier in hierdie plek om jou lewe radikaal te verander. Ek sê die Here van die leerskale is in hierdie plek om jou lewe soos die dag van die nag te val met sy gees. Die uitstap as die môre kom by die werk, as hy jou hoor, hy sê, wow! Van die heerlikheid van die Here. U doen alles, maar alles is so kragteloos. Jy gaan met dit is sommer maar net so. Die Here wil jy 'n nuwe invulling gee met sy gees. Is hy gewillig om te sê, let go and let God with his wonderful way. Your souls will finish your night and today. Let go and let God with his wonderful way. May God bless you.